Ons kom nie om net te luister nie, ons kom om in te gaan. Here, hef vanoggend elke geslote poort oop. Breek elke vrees, elke ketting wat mense buite hou. Verwyder alles, vrees, skaamte, elke leuen wat die vyand vir ons vertel. Heilige Gees, beweeg deur hierdie plek, Gees, van sitplek tot sitplek, Here. Beweeg, skud die fundamente, herstel elkeen se roeping. Steek die vuur aan. Ons verklaar vanoggend, hierdie is nie net nog 'n diens nie. Hierdie is 'n ingang oomblik. Ons bid dit in die naam van ons Vader Jesus Christus. Amen en amen. Goeie Vrydag. Die kinders het almal vir my gevra, nou wat is so goed aan hierdie Vrydag? Sê ek het verskil van 'n ander Vrydag, want dit is vandag 'n goeie Vrydag. Wat is vandag? Weet baie mense werklik, wat se dag is dit vandag? Ja, dis Vrydag, sien net 'n dag wat ons onthou wat gebeur het, en dis 'n dag wat ons besef dat 'n voorhangsel geskeur het. Amen. Ons almal kyk vas net aan die kruis, maar ons dink nie aan dit wat daarna gebeur nie. Die kruis is nie net 'n plek van pyn nie, dis 'n plek van 'n deurbraak. Dis waar elkeen van ons kan deurbraak. Ek wil vandag eintlik hier 'n groot deur gesit het, sodat ons elkeen hier kan deurloop. Maar dan was dit nie 'n tyd om 'n deur-effek te kry nie. Maar ek wil hê as ons klaar is, moet ons soos hierdie sien as die deur waardeur ons gaan beweeg. Want die voorhangsel het geskeur. Ons is nie meer waar ons was nie. Amen. Toe Jesus uitgeroep het in Johannes 19 vers 30, dis volbring. Besef julle wat beteken dis volbring? Dis iets wat in die geestelike wêreld oopgebreek het. Die voorhangsel het geskeur, die skeiding het geval en die poort het oopgegaan. Amen. Amen. En vanoggend staan ons nie meer buite nie. Maar ons dink ons staan buite. Ons besef nie waar ons werklik is nie. Om by die poort te staan en om in die poort in te gaan. En te veel kinders lewe nog buite. Hulle dink, weet jy wat, ek is nie goed genoeg nie. Ek het soveel dinge wat ek aangevang het. Ek is nie reg nie. Amen. Maar ons is almal kinders van die Here wat ons leef buite, en vanoggend het ons 'n keuse wat ons kan maak. Gaan ons in? Jy kan gereed wees. Is jy werklik gereed? Jy gaan kerk toe. Ja, sit elke Sondag in die kerk. Maar is jy werklik gereed? Jy bid. Is jy werklik gereed? Daar's deurbrake wat vir jou wag, maar jy staan by die deur, want jy dink jy kan nie deurbreek nie. Want die vyand kom vertel vir jou stories. En hy's 'n groot storie. Ons dink altyd alles gaan gebeur volgende jaar. Ek sal volgende jaar sal alles regkom. Die jaar daarna sal alles regkom. Maar mensies, ons is nou, die poort is nou oop om in te gaan. Daar's nou tyd. En jy word ingenooi na 'n ander vlak toe. Maar jy bly waar jy is. Hoekom? Hoekom bly jy daar? Waarvoor bly jy daar? Wat hou jou vas? Wat is besig om van jou te steel? Wat is daar? Hoekom staan mense buite? Want ons is skaam oor ons verlede. Ons is skaam oor wat ons gedoen het. Ons is skaam oor daai dinge wat vir ons gesê is. Jesaja 61 vers 7. In plaas van julle skande ontvang julle 'n dubbele deel. En in plaas van smaak sal hulle jubel oor hul deel. Daarom sal hulle in hul land 'n dubbele deel in besit neem, ewige vreugde geniet. Javi, sit iets vir ons die volgende, daar's John 10 vers 9. Nee, jy moet die volgende ene terug. Okay, kom maar net aan. Jesaja 61 vers 7. Is reg. Okay, dis nou so. Okay. So, dan fluister die vyand vir jou. Jy's nie waardig nie. Wie hierso voel hulle is nie waardig nie? Wie voel jy's nie waardig nie? Die vyand jok vir jou. Die vyand jok vir jou, want
Jesus het aan daai kruis gesterf vir elkeen van ons. Elke hou wat hy moes vat, is vir ons gewees. Elke hou. En dis vas aan die kruis. Maar ons bly sê, ons is nie reg nie. Ons het daai vrees. Maar Jesus se bloed het dit kom genees. Maar ons vat dit nie, ons bly leef in die verlede. Vrees vir verandering. Israel het Egipte verlaat, maar baie het verlang na Egipte. Sommige mense het buite gebly, omdat hulle bang was vir die nuwe binne. Want weet jy wat? Die oomblik wat jy ingaan, is daar 'n verantwoordelikheid. En mense wil nie vandag se daar verantwoordelikheid vat. Ons wil nie verantwoordelikheid hê nie. Ja, is bietjie moeilik om elke dag hy Bybel uit te haal en te lees. Dis so baie tyd wat verbygaan, maar ek het net nie daai tyd nie. Dan kom ons by daai ongeloof, Hebreërs 11 vers 6. Hebreërs 11 vers 6, as julle daar wil oopmaak, ek gaan vir julle 'n tydjie gee. En sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy nie 'n beloner is van wat hom soek nie. Hoor wat sê dit? Sonder geloof is dit onmoontlik. En die woord sê vir ons, hoeveel geloof moet 'n mens hê? So groot soos 'n mosterdsaad. En dit is so klein. Het jy daai bietjie geloof? Het jy werklik daai bietjie geloof? Want daai bietjie geloof is die sleutel na wat die poort gaan oopmaak. Net daai bietjie geloof. En dit laat my dink aan julle weet ek vertel baie stories. Elke dag het ek 'n storie wat ek wil vertel. Elke liewe dag. En alles gekom in my prentjie wêreld. Baie van ons is mense wat anders te werk as ander. Ek werk met prentjies. So ek het daai prentjie wat ek insit en as ek daai prentjie sien, dan verstaan ek beter. En dit laat my dink aan die man wat jare lank by 'n groot landgoed by die hek gesit het. Hy het altyd gewonder hoe lyk dit daar binne. Het julle al gesien as julle verby huise ry, mooi plekke, dan wonder jy hoe lyk dit daar binne. Nee? As daai hekke so hoog is en alles is toe, jy kan nie sien nie, dan wonder jy hoe lyk dit daar buite. En dan het daai man het altyd gehoor van stories van daar's oorvloed, daar's vrede, dis veilig daar binne, maar hy het gedink, hy is nie seker nie. Maar hy het buite gestaan. Hy het daar buite gestaan. En eendag het die eienaar na hom toe gekom en gesê, hoekom sit jy nog hier? En so vra Vader vir ons, hoekom sit ons nog in ons omstandighede? Hoekom is jy nog waar jy is? Hoekom? En die man het gesê, meneer, ek wag vir toestemming. Die eienaar glimlag en sê, ek het jou naam lankal op die lys gesit om in te kom. Bra, hy het al lankal sy naam op die lys gesit, maar hy het daar voor hy plek gesit en wag. En dit is waar ons vandag is. Ons het 'n kaartjie, maar ons gebruik hom nie. Amen. Ons het daai toegang, maar ons gebruik dit nie. Ons wil nie verantwoordelikheid vat nie, want dit is te moeilik. Daai kaartjie is daar vir my en vir jou, vir elkeen van ons. En daai hek was nooit gesluit nie. As ons kyk daai hek, en ek het Sondag aand gesê vir die mense, dit was Sondag aand, as ek 'n hek sien, dan raak ek bang. Want dit was in my tyd, toe ek gesien het, dit is my laaste oomblik. My hek het 'n slot aangehad. Wat maak jy? As jy hoor hulle sê die masjiene gaan nou af, jy hoor hulle sê daar's nie hoop nie, jy hoor daar's nie vervoer Pretoria toe nie, daar's nie 'n masjien wat daar organe langer kan hou nie, jy hoor dit, en jy maak jou oë toe, en jy raak stil, jy kom by 'n hek, wat toe is, wat 'n slot op het, wat dan? Baie van ons kry nie hy tweede kans nie. Baie van ons kry dit nie. En as daai hek vandag, as jy daar kom, en jou hek het 'n slot op, wat dan? En ek het wakker geword, en ek het my lewe daar so omgekeer. Ek het my lewe so omgekeer. Net om dit te sien en weer te beleef,
Daai goue hek, wat daai swart slot op het. Jy die sleutel, jou geloof. Daai oomblik wat ek gegaan het, en ek het daai sleutel van geloof, wat gesê, Here, ek wil so graag, wil ek my kind sien. Gee my net daai een kans. Want ek het in die wêreld geleef. Ek het in die wêreld geleef. En Jesus het lank al jou naam opgeskryf. Hy wag vir 'n teken. Maar God wag vir jou stap. Amen, amen. Ek het altyd in die bar gestaan. En ek het gesê, liewe gemeente, ek staan nie voor julle omdat ek nie agter julle staan nie. Ek het dit gedoen in die bar. Min het ek besef wat God vir my instoor het. Min het ek besef dat daar 'n verandering gaan kom. Wat moes ek doen? Ek moes die sleutel van geloof gebruik. Halleluja. Ek moes daai sleutel vat en ek moes hom gebruik het. En ek moes 'n boek deurgewerk het. En 'n mens gaan vir hoeveel terapeute, jy sien hoeveel beraders, jy sien hoeveel mense, net om heel te kom. Maar die voorhangsel is geskeur. Jy kan ingaan, jy het die sleutel van geloof, maar die verantwoordelikheid wil jy nie vat nie. Die koning wag binne. Psalm 24 vers 7. Herhaal Psalm 24 vers 7. Hef op julle hoofde, o poorte, ja, verhef julle ewige deure, dat die ere koning kan ingaan. Wat moet ons doen? Hier praat nie net van 'n fisiese poort nie, dit praat van jou hart. Jy weet hier, mense, is jou hart. Moet jy oopmaak. Kyk vir mense wat kwaad is vir die lewe. Kan hulle regtig smaal? Kan hulle? As jy kwaad is, het jy regtig vrede in jou. Jou denke verander. Kyk net as jy kwaad is vir iemand voordat jy gaan slaap. Kan jy slaap daai aand? Jy kan nie slaap nie. Want jy is hard. As jy 'n suurlemoen eet, is jy suur. En dis is hoe jou hart is. As jy suur is vir die lewe, kan jy nie. Jy gaan knaag op jou tande. Ek het al by baie mense gestaan wat op pad is om die ewigheid in te gaan. Dan knars hulle so op hulle tande. Hulle is so kwaad, want hulle is so bitter oor die lewe. Bitter. Jy's bitter want die Here het jou huis by jou weggevat. Jy's bitter want jou kind is van jou weggevat. Jy's bitter omdat jou besigheid nie uitgewerk het nie. Jy's bitter omdat jou verhoudings nie uitwerk nie. Jy's bitter vir jou ouers want jou ouers het nie na jou gekyk nie. Jy's bitter. Jy's bitter oor jou omstandighede waarin jy was. Maar die sleutel is daar. Jy bly dink in jou gedagtes, ek is nie goed genoeg nie. En weet julle, alles in die lewe kom met 'n kop skuif. Jy moet hier 'n skuif maak. Want as jy hier 'n skuif maak, verander dit hier in jou hart. Jou roeping, elkeen van julle hier het 'n roeping. Maar ons wil nie ons roeping uitleef nie, want ons het nog ons verlede. Maar ons besef nie wat aan die kruis gebeur het nie. Daai kruis is jou oorwinning op die einde van die dag. En ons maak ons harte, want julle hart is net half oop. Ek wil nie heeltemal oop nie, want wat gaan die mense nou sê? Wat gaan die mense nou sê? Jette, baie kerke is so stil en stemmig, stilte, daar's kerk. En dan kom ons weer by 'n kerk wat almal skreeu. Dan kom ons by 'n kerk wat almal dans in die kerk. Gisterand het hierdie twee pastore sommer hier, die twee pastore, Norman en pastoor Elsa, hulle het gelyk asof hulle boeredans doen. Amen. Hoekom kan jy dit in die wêreld doen? Nee. Maar in die kerk, Amen. jy stil. Amen. Jy voel skaam. Jy voel skaam. Jy wil alles so perfek hê. Alles kan nie perfek wees nie. Alles kan nie. Ons moet oorgee vir die Here. En glo vir my, daar's twyfel by elkeen van ons.
Gisterand toe Pastor Norman bedien, toe dog ek, jette, moet net nie 'n woord vat wat ek moet bedien nie, asseblief. Ek het so hard gewerk aan die boodskap, ek het so mooi geluister, ek het so mooi gehoor, en hele oggend staan ek daar toe, ek hoor nie die musiek moet nou net mooi inpas, alles moet nou, wat worry jy daaroor? Want die Here, as jy dit oorgee vir Vader, die Heilige Gees gaan alles mooi laat uitwerk. Want kyk hierdie liedjies, ek het nie geweet wat die liedjies gaan speel nie. Amen. Want jy laat dit oor, want wat het ek gedoen? Ek het my sleutel, wat ek ontvang het ek gebruik, daai geloof. Daai geloof. Nou sit jy ook hierso wat, jy dink, kan God regtig my vergewe vir dit wat ek gedoen het? Vanoggend toe ek hier inkom, en verskoon dat ek nou gaan sê, en ek sien nou buite lê 'n grandpa poeier. Weet nou nie of hy gebruik is nie, of hy nog gaan gebruik word nie, maar die dingetjie lê hier buite. Weet julle wat gaan deur my kop? Hoeveel mense ek begrawe het, as gevolg van grandpa. Ek het vanoggend vir Juliet gesê, ek het 1 jaar 50 begrafnisse gedoen. En die helfte van daai mensies het almal by hulle bedkassies pakkies grandpa's gehad. Dis nie deel van my woord nie, maar dis 'n deel van wat kom vat by jou. Want jy sit jou geloof op die grandpa. Yes. Amen. En op die oomblik is dit nie meer die geloof nie, dan is dit 'n verslawing. Wat kom om jou maag op te vreet. Baie van ons het so baie pille wat ons drink. Pille om gou die gedagtes te verander. Pille om jou te help om te fokus. Pille om jou te help om reg te praat. Ja, ek het pille. As ek omdraai, gaan julle sien, my hare is gesny, die vroukie het dit bietjie kort gesny, en my hele sny is oop. Pille moet jy drink, want jy moet dit kan doen. Jy moet 'n pil vat, want jy moet dit kan doen. Jy moet 'n pil vat om te kalmeer. Ja? Toe my vriendin oorlede is, toe moes ek wat is hierdie rescue pilletjies? Ek het so 'n botteltjie voor haar diens kalmeerpilletjie, ja, daai rescue kalmeerpilletjie. Het ek 'n hele botteltjie gevat, want ek het net moet drink, dat ek net kan kalm wees, want ek kan nie hanteer dat sy nie meer daar is nie. Want kanker het haar weggevat. En dit was my bidmaatjie. Dit was my maatjie wat met my 'n pad gestap het. Wat my geleer het. Wat is dit om te bid? Wat is dit om 'n verhouding met Vader te kan hê? Amen. Amen. Maar ek het eintlik die Vader gehad wat my daardeur kon dra. Want hy lig jou op. Hy lig jou heeltemal op uit jou omstandighede. Maar weer eens, daar's 'n verantwoordelikheid. Die sleutel is daar, die voorhangsel is oop. Wat gebeur as jy ingaan? As jy nou besluit, weet jy wat? Ek gaan nou vandag, gaan ek nou hier deurkom. En ek sien nou hierdie in my prentjie wêreld, in my kop, sien ek hierdie as die groot deur, waardeur ek nou kan beweeg. En ek wil ingaan, en ek besluit, weet jy wat? Ek gaan deur. Ek gaan deur. Dan word my identiteit herstel. Want dit is wat eerste moet herstel word. Soos as ons kyk na die verlore seun, hy het sy identiteit daar buite gekry, maar daar buite verloor. Maar toe hy by die huis kom, toe ontvang hy sy identiteit. Jy kan ronddwaal buite. Jy kan oralste heen beweeg. Soos die verlore seun, tussen die varke. Hy haal my daar uit die varkhok uit. Het ek het nie nou die aand oor en oor gesing. Hy haal my uit die varkhok uit. Nee, ek gaan hom nie nou sing nie. Net hoe hakel ek hierso en dan is ek van die noot af. Ons sal vir pastoor vra. Ons gaan vir pastoor vra, sing hom gaga. Net daai deel, dis sy liedjie. Hy haal my uit die varkhok uit. Hy haal my uit die varkhok uit. Here Jesus, kom red my nou. Red my uit die varkhok uit. Hy haal my uit die varkhok uit. Hy haal my uit die varkhok uit. Here Jesus, kom red my nou. Red my uit die varkhok uit. Amen.
So daai seun en hy het rond beweeg. Hy was oralste. En van ons mense is oralste in ons lewe besig met dinge wat ons nie moet besig wees nie. Maar jy kan nie daar buite in die wêreld, kan jy nie jou identiteit verander nie. Jy sal moet inkom deur die poort, sodat jou identiteit geherstel kan word. Soos die verlore seun huis toe gekom het, gesê het, ek is met my Vader toe gaan. Dis waar ek gaan lewe in oorvloed. Dis wat ons moet doen. Ons moet uit die varkhoek uitkom. Ons vreugde moet herstel word. Die oomblik wat jy deur beweeg, herstel jou vreugde. Kyk 'n ou wat kwaad is, kan nou maar regtig waar, as hy seer is vir die lewe. Ek ken so iemand. Nee. En hy nou nog nie tande eers nie, want hy kners tot die valstande deur. Hoekom? Want hy het nie daai vreugde nie. Psalm 61 vers 11. U sal my die pad van die lewe sal u bekend maak. Versadig van vreugde is voor u aangesig. Lieflikhede in u regterhand vir ewig. Psalm 16 vers 11. Waar gaan ons vreugde kry? Waar? Voor sy aangesig. Amen. Voor sy aangesig. Amen. Soos pastoor Norman gisterand gesê, elke knie sal buig. Amen. Elke knie sal buig. Nou gaan die mense sê, ja, maar hy dwing ons. Die woord sê, Elke knie sal help hulle 'n bietjie reg. As jy nie wil luister nie, dan moet jy voel. So elke knie sal buig. Ons kan nie buite bly nie. As daai ou wat die verlore seun buite gebly, was hy nog steeds waar hy was. Maar jy het 'n keuse, jy gaan in. Daar binne gaan alles regkom. Daar binne, as jy daai besluit maak, jy vat daai sleutel, daai sleutel wat vir jou gegee is, dan aktiveer jy jou roeping ook. Amen. Amen. Jy kan nie jou roeping uitleef terwyl jy by die hek staan en huiwer om in te gaan nie. Jy weet, as jy by iemand se huis is, en jy moet nou ingaan, dan sit jy met daai ding van, dink jy hulle is regtig lus om my te ontvang? Dink jy regtig, want hulle het soveel verskonings gehad, toe ek sê ek wil net gou 'n draai kom maak, was soveel goeders, jette, ek gaan nou ry, dan dink jy daaraan, dis deel van verwerping, né? Dit kom by verwerping in, wat jy nou daar buite staan en jy dink nou, joh, is ek regtig, is hierdie mense dalk nie nou kwaad vir my, of hulle wil niks met my te doen nie, want die vyand kom vertel vir jou dit. Dan staan jy daar en jy mis jou roeping. En ons kan dit nie uitleef terwyl ons huiwer oor dit nie. Ons kan nie. Terwyl ons dink ons is nie goed genoeg nie. Maar wat ons dink aan die verlede se dinge. En ek hoor die Gees sê, hier's mense wat jare lank al voorberei is om deur te beweeg. Jare lank is hulle getoets. Jare lank het jy gebid, maar jy staan nog steeds buite. Maar vanoggend het jy 'n keuse. Gaan jy deur beweeg? Amen. Of gaan jy Amen. bly in jou sit bly? Yes, amen. Gaan jy bly in die omstandighede? Gaan jy bly sit in die varkhoek? Of gaan jy dit vat om uitgeruk te word? Te sê, weet jy, ek laat los alles wat agter my is. Alles gaan ek agterlos. Openbaring 3 vers 8. En kyk jou werke. Kyk, ek het voor jou 'n geopende deur gegee. Hoor daar, geopende deur. Geopen, hy sla oop vir jou. En niemand kan dit sluit nie, want jy het min krag en jy het my woord bewaar en my naam nie verloor nie. Daai deur staan oop vir elkeen van ons. Elke liewe persoon wat hier sit, die deur is oop vir jou. Jy moet los wat agter is. Bely daai ongeloof. Kry klaar met die dinge. Kry klaar met dit. Stap in gehoorsaamheid. Wat is gehoorsaamheid? Sien julle enigiemand hier met 'n lysie? Wat kyk wie's hierso en wie's nie hier nie?
Vandag se dae moet mense dwing om kerk toe te gaan. Mense moet hulle omkoop. Want niemand wil uit hulle eie uit kerk toe gaan nie. Hoekom? Hoekom wil ons nie kerk toe gaan nie? Ons kyk vas teen die mense. Het julle gesien? Het julle gesien wie is hier vandag? Jy sien, die vrou was alweer daar. Vandag bid sy, môre is sy weer besig met haar verkeerde dinge in haar lewe. En ek gaan nou vir julle iets vertel. Ons het 'n pastoorspaar gehad wat saam met my beweeg het. En ek was besig, ek kon nie uitgegaan het om vir die tannie te gaan bid, wat baie siek was. Maar die tannie het gesit met 'n bier in die hand. Sy is oud, maar sy het elke dag gaan sit sy met haar bier. Sy glo haar bier 'n dag. En sy het altyd gesê, ek gaan nog kerk toe gaan. Markie, ek sal kerk toe gaan. Ek nie hoor nie, ek sal by die kerk uitkom. Ek moet eers reg wees. En toe word sy ernstig siek. En ek vra vir die dis die tyd toe ek in die Kaap was, en ek vra vir die pastoorspaar, of hulle nie net asseblief vir haar gaan bid nie. En ek het nie geweet, die pastoor se vrou rook nie. Ek het dit nie geweet nie. En die tannie het nou die vrou deur die venster gesien rook. En die pastoor het nou ingekom, hy het hand gevat, en die pastoor het nie gerook nie, hy het nie gedrink nie, hy het vir haar gebid. En sy het vir haar dogter gesê, jy beter vir pastoor Martie bel, want ek vat nie hierdie gebed nie. Ek vat dit nie. En die vrou, en die man, is een. Dit kom uit 'n dronk tannie se mond uit. So mense, kyk nou hoe ons dinge doen, kyk hoe ons dinge hanteer. Nou loop ons met val, nou kyk ons teen ons ooglede vas. Ons kyk teen die mense se sondes vas. Die mense wat ons seer gemaak het, die mense wat ons nie gegroet het nie. Mense se name wat ons vergeet het. Nou groet jy nie die persoon nie. Ry jy verby. Sê, ja, sy het alweer verby my gery. So ek gaan nie weer kerk toe, as sy so geheilig, sy dink sy... Nee, mensies. Hou op kyk na mense. Want weet jy wat? Dis besig om daai voorhangsel wat geskeur het vir my en vir jou, is daar vir jou, maar as gevolg van jou attitude, kan jy nie ingaan nie, want jy kyk vas teen die ander mense. Hou op kyk nou wat die ou langs jou doen. Jy kom kerk toe vir 'n boodskap. Jy kom nie kerk toe sodat jy 'n regmerkie kry nie. Jy kan ook nie op jou stoel sit en warm word nie. Jy moet begin beweeg. Want ons is deur die poort. Vandag beweeg ons deur. So ons kan aangaan. Ons weet wat voorlê vir ons. As ons kyk na Psalm 100 vers 4. Herhaal Psalm 100 vers 4. Gaan sy poorte in met lof, sy voorhowe met 'n lofgesang, loof hom, prys sy naam. As iemand vir jou iets gee, wat doen jy? Jy sê, dankie. Nee? So daardeur, daai lofprysing, is daai sleutel tot dankbaarheid. Want ons is so dankbaar, dat ons die voorreg het, om in 'n kerk te kan sit. Ons het die voorreg, om mense saam met ons te kan hê. Ons het 'n voorreg, om hier te kan wees. Maar is ons werklik dankbaar daarvoor? Werklik? Sit 'n bietjie en dink, julle jong mense. Wat sou jy nou vanoggend gedoen het? Ek weet die jong mense van my moet nou 3 keer vandag kerk toe kom. Dis nogal erg. Maar wat sou jy gedoen het by die huis? Die wifi werk nie! Wat sou jy gedoen het by die huis? Dink mooi, wat sou jy gedoen het vanoggend? Sou lekker gewees het om vanoggend laat te slaap. Maar wat sou jy werklik vanoggend, in die tyd wat jy hier kon gewees het, wat sou jy uitgemis het, om by die huis te bly? Want Psalm 100 vers 4 sê, prys hom, gaan die poort in, met 'n lofgesang. Daai lofgesang is dankbaarheid. En ons is so geneig, om eers voordat ons doodgaan ons lewe reg te maak. Daar's 'n tannie wat ons nydig besoek het. Sy het gesê, haar tyd is nou min. En sy het die Here ontmoet op 70-jarige ouderdom.
Nou is die tyd vir haar baie minder. As sy geweet het wat sy nou weet, het sy al jare terug tot bekering gekom. Maar ons almal wat hier sit, ons almal wat luister, het 'n kans. Die voorhangsel is geskeur. Jesus het aan die kruis gesterf vir elkeen van ons. Die poorte is oop. Ons kan deurgaan. Maar nee, ons kies om ons op te hou met die wêreldse dinge. Die wêreldse dinge. Wie van ons kan so staan? Wie van ons is bereid? Hierdie kind is 'n stukkie van my. Kom gou hier, so gee my. Ek gee vir sy net sy. Ja. Amen. Hy kan nie praat nie. Maar hy kan gaan ten volle genesing ontvang. Hy gaan ten volle genesing ontvang. Hy staan elke Sondag voor die preekstoel, dan kyk hy daai kruis op ons preekstoel. Elke liewe Sondag. En daar staan hy, en hy drink van my koeldrank ook. Maar is alles reg. Is alles reg. Maar ek wil vir julle sê, laat 'n kind. Ons is skaam om hier voor te kom staan, maar hy staan vry. Hy staan hier en hy ontvang. Hy ontvang. Hy ontvang. Hoekom? Want sy hart is oop. Hoeveel van ons harte is oop? Amen. Ons wil so baie kla, ons memoreer oor alles. Ja, gehoor hoe kan mense kla? Ek voel sleg omdat ek gisterand hier aangekom het en van Pastor Piet gekla het oor my omstandighede. Ek voel dat ek gisterand by die huis kom toe dog ek, is dit nou werklik nodig? Waar is jou geloof? Waar is jou geloof? Om te kla oor omstandighede, dinge wat nie in plek val nie. Maar ons het daai sleutel van dankbaarheid, maar ons hou aan met kla oor ons omstandighede. Ons kla en ons kla en ons kla. Maar ons hou aan met kla, ons sê net nooit dankie nie. As 'n kind begin gebid, wat sê 'n kind eers? Dankie vir my kossies, dankie vir my dak oor my kop, dankie vir my mamma, dankie vir my pappa, dankie vir my skooltjie, dankie vir dit, dankie vir dat. Het jy ooit 'n kind gehoor, ag liewe Jesus, gee tog net vir my 'n fiets, liewe Jesus, ek wil 'n karretjie hê wat met 'n remote werk, liewe Jesus, ek wil dit, het julle dit al gehoor? Nee, hulle begin eerstens om dankie te sê. Ons moet begin en meer dankie sê. Daar's 'n dieper openbaring. Jesus het gesê in Johannes 10 vers 9, hier kom dit nou. Hier kom dit nou. Jesus het self gesê in Johannes 10 vers 9, ek is die deur. As iemand deur my ingaan, sal hy gered word en hy sal ingaan en uitgaan en wyding vind. Amen. Hoor mooi. Jy moet die deur moet jy ingaan, die deur staan oop, so jy kan inbeweeg. Jy kan nie net by die deur staan nie, die deur is oop om in te gaan, en dit beteken, om in te gaan by die deur, is dat jy woning maak by Vader. Die oomblik wat jy inbeweeg, stap jy in jou woning in. En dan gaan baie mense sê, ja maar, onthou ons gaan sterf. As jou saak reg is met die Here, gaan hierdie liggaam maar jou gees bly lewe. Amen. Die ewige lewe. Amen. So jy het nie nodig Yes, amen. om aan te hou by die ou dinge nie. Want die oomblik wat dit oopgaan, lewe jy vir altyd in jou gees. En dat is jy by hom. God se plan met jou lewe, Jeremia 29 vers 11. Ek herhaal Jeremia 29 vers 11. Want ek weet wat gedagtes, hoor mooi, ek aangaande julle koester, spreek die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Hoor daar, hy wil vir jou 'n hoopvolle toekoms gee. Maar, wat is daar se verantwoordelikheid? Jy moet verander. Jy moet nader tot Vader en hy sal tot jou nader. Jy wat hier sit, elkeen van ons is beplan. Ja, ek is buite eglik gebore, maar Vader het my beplan. Amen. Baie van ons sê, ja maar onthou, ek is nie in die huwelik nie, ek is uit die, nee,
Hy het 'n plan, jy is beplan. Jy word gesien, jy is geroep, jy is gesalf. En hy planne gaan manifesteer die oomblik wat jy sê, ek lig myself op. En dan weer bring jy ons op in die oplig. En dan moet jy in beweging sê, weet jy wat, hier is ek beweeg teer. Ek het gekies om die Here te loop en te prys, want hy is die ene wat vir my gesterf het aan daai kruis. Hy is vasgeslaan vir my, deur vir my, vir elkeen van ons. Ons hoef nie te sit nie, ons kan inbeweeg, want ons het die reg. Ons het die reg. En ek wil vandag 'n verklaring maak. Ons gaan dit sommer almal sê. Ek leef nie langer buite nie. Ek hoor niks. Wees nie langer buite nie. Ek sal nie half in of half uit wees nie. Ek sal inbeweeg en inwees. Ek sal nuwe vlakke in my lewe beleef. 'n nuwe seisoene beweeg. 'n nuwe guns ontvang. Nuwe ontguns. Nuwe guns. Maar die oomblik wat jy in beweeg, en jy maak daai keuse, gaan jy nuwe guns ontvang. Guns is nie net geldelik nie. Guns is, ek sê baie keer, dat ek, Here, hierdie winkels is besig. Asseblief, ek is nie baie goed met langstaande rye nie. Dan kry ek daai guns, ek kry 'n parkering naby, ek kry die til word vinniger oopgemaak. Hoekom? Hoekom kry ek dit? Want ek is gehoorsaam. Amen. Hoekom kry ons aanvalle? Want die vyand hou nie daarvan om te sien jy is in lyn met God se woord. Amen. Dan val hy jou eers aan. Amen. En ek het 'n vroukie wat vir my nou so rukkie terug gesê, in my werksomstandighede, baie mag nie weet ek is 'n Christen nie, want toe hulle weet hoe is ek mos nou uitgegooi. Maar dit maak nie saak nie, maar baie sê, jy gaan deur soveel dinge. Wat is fout met jou? Hoekom gaan jy deur soveel issues en tissues? Maar die oomblik wat jy jou saak regmaak met die Here, jy besluit, weet jy wat, die deur is oop, ek beweeg in, dan kom die vyand met sy stories. Dan begin hy aan te val, want hy weet, hy gaan jou onderkry. Hy weet dit. Maar, my God het vir my gesê, in Jeremia 29 vers 11, ek weet wat gedagtes ek kan gaande julle koester, spreek die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, maar om 'n hoopvolle toekoms te hê. Jy gooi hom terug daarmee, want hy gee vir jou 'n hoopvolle toekoms. Jy hoef nie vas te wees in dit wat jy nou verstaan. Amen. Amen. Joey is nou nie, wat se liedjie gaan ons speel om? Kan jy daar vir my nie daar asseblief pastoor? Sit vir ons 'n liedjie op. Dalk die 4de liedjie. Skielik? Ja. Wat gaan jy maak? Ons gaan jy kyk wat gaan jy doen? Ons maak gou ietsie. Julle, dit is regtig, ek dink nie ons besef, werklik, ons moet alles net sit soos wat dit was, nee? Anders gaan jy net baie hard gewerk. Ja, ons sal dit weer regmaak, pastoor, maar ons moet 'n poort maak. Yes, daar's hy. Kom ons begin. Wie wil deurstap? Yes, dankie. Yes, dankie Here, dankie. Ons word nuwe mense. Niks gaan ons meer langer terughou nie. Amen. Yes. Jong mense,
wie jy is. Amen. Yes. Genesing. Genesing. Verloren die nee. Thank you, Jesus. Jy het 'n groot lof. Jy het 'n groot lof. Jy het gesluit. Die groot lof. Amen. Amen. Prys die Here. Pastoor, kan ons daai liedjie van jou sing? Asseblief. Daai 4, asseblief. Asseblief daai 4. Daai 4, steek daai 4 aan asseblief. Kom ons sing hierdie lied voordat ek gaan afsluit. Ek voel net ons moet daai 4 aan die gang kry en elkeen van ons. Want ons sit hier so, ons moet wakker word. Ons moet wakker word. Ek is so opgecharged. Yes. Ons het so baie om voor dankbaar te wees. So baie. Min van ons besef. Min van ons, ekskuus, julle ken my, ek gooi altyd alles deur mekaar. Want ek besluit eers later wat moet gebeur. Maar dis nie ek, is die Here wat vir my wys. Dis die Heilige Gees wat kom en hy openbaar en hy maak ons reg. Hy kry ons reg vir dit wat voor lê. Dis hy kom. Kom ons staan.